Die Willese lenige heel agter het vanjaar sy kanse in die beginspan aangegryp. Die man se 3 Saterdag in Bloemfontein was die respek van die soort vindingrykheid wat ons landse rugby soms kort. In weersomstandighede wat enige span sou laat sukkel het, was Habana, behalwe vir 1 sinnelose vinnige ingooi, 'n rots vir sy span. Dieselfde kan van de Villiers gesê word, wat sy span op 'n moeilike dag vir rugby met voorbeeld gelei het. 2 pyk nommer 12's is in Bloemfontein opgeweeg. Eberson was goed, maar Serfontein die slag 'n bietjie beter. Aanskoulik of nie, sy skopskoen het nog 'n span gesink. Veel beter dienslewering as kramskakel van Hougaard, al wag ons nog van jaar om sy beste te sien. Teen die Cheetahs het hy gereeld meters met sy stormlopies gewen en in 'n deurslaggewende wedstryd sy deel gedoen. Die man het weer sonder ophou verdedig en was een van sy span se bestes teen die bulle. Stegman het ook goed gespeel, maar op 'n sopnat Nieuweland was Dion Fourie se woelige bydrae van groot belang in die Stormers se sege oor die Kings. Dit het soms in die lynstaande amper soos midfield homself gelyk en die bokslot se potensiaal was duidelik te sien. Net so het Flip van der Merwe uitgeblink, maar Etzebeth het op sy beurt gedui in die Kaapse stormweer. So skram jy jou binne in die bokspan in. Hy het Dian Gryiling Saterdag baie swaar laat leef. Chilly Boy het klokslag sy springers gevind en weer gewys daar skort niks met sy ingooi werk nie. Die grootste was ook deel van daardie Cheetah skram verwoesting en speel tans uitstaande rugby. Dit is dan ons laaste 15-tal van die week voor die wintertoetse aanbreek. Die bokspan is vol spelers op goeie pyl en dit is ook duidelik te sien in die feit dat 13 lede van ons 15-tal ook in die bokgroep opgeneem is. Geniet die komende maand se toets rugby en volg Sport 24 vir die jongste rugby nuus van oral oor.